Goeiemôre. Nog een stukje raad wat Jezus in die bergpredikasie gee in Matteus 7 vers 1 is: hou op om mense links en rechts te oordeel, sonder dat julle vooraf eers vastgestel het wat die regte feite is. As julle dit doen, gaan God precies hetzelfde met julle doen. Daar word een story vertel van een ou knorpot van een man wat altijd fout gevind het met alles. Niks was ooit recht nie. Sy vrou besluit om te kijken of ze daarom niet iets recht kan doen nie. Sy besluit om vir hom twee eiers vir ontbijt te maak. Een gebak en die ander een geroer. Net om zeker te maken, hy het nie iets om oor te kla nie. Maar so makkelijk vang jy nou ook nie een klaarkous uit nie. Toe die bord voor hom land sê hy, ja, nes ek gedink het, jy het alweer die verkeerde eier gebak en die verkeerde eier geroer. Foutvinders en klaarkouse sal een mens nooit regtig tevrede kan stel nie. Klaarkouse word nie gebore nie, maar is gemaak. Dit gaan oor die manier waarop jy na die lewe kyk en wat jy graag wil raak sien. Iemand wat op een pad ry, kan die hele tyd na die gate of knikke in die pad staar. En as jy hom vra wat hy gesien het, sal hy jou vertel. Gate en slote en knikke. Dis waar hy sy hele reis bestaan het. Ander persoon van diezelfde pad gery het, maar naar die kloven en bergen en blauw lucht en wolken en bome gekyk het, sal vir jou iets anders vertel. Van kloven, blauw bergen, prachtige bome. Dit hang is af van hoe jy kyk. En dit is dan hoe die lewe vir jou is. Die manier van kyk na die lewe leer een mens vir jouself aan. Het word een soort gewoonte. As jy die hele tyd net fout wil soek, sal jy eindelijk net foute kry. Dit sal al word waarna jy in die lewe kyk en al waaruit die lewe vir jou bestaan. Dat jy sal later niks meer kan doen sonder om te kerm en te kla nie. Jy sal selfs fout vind waar daar niks is om jou fout te vind nie, soos met die gebakte en geroerde eier. As jy so word, baie geluk, jy is maar net 'n ou knorpot en jy het hard geoefen om so te word. Dit is so anders as wat die Here wil hê Christene moet wees. Daar is soveel meer in die lewe om raak te sien en te geniet. Daarom moet ons bes doen om sulke negatiewe lewenspatrone met alles wat ons het te vermy. Kyk by ander se foute verby. Ons allemaal maak ons maar foute. Moenie te skerp kyk of te kwaai oordeel nie. Onthou, Jesus het juist deur sy opstanding vir allemaal 'n gelyke kans voor God gegee. Daarom kan Paulus sê, daar is nou nie meer Jood of Griek, nie meer slaaf of vryman, nie meer manlik en vroulik nie, want julle almal is een in Christus Jesus. En sê hy ook, almal het trouwens gesondig en die eer aan God ontbreek by hulle, en toch word hulle goedgunstig op grond van sy genade vrygespreek deur die bevryding van Christus Jesus. En daarom ewe belangrik, moet nie te kwaai met jouself wees oor jou eie foute nie. As jy nie in vrede met jouself leef nie, sal jy ook nie in vrede met ander kan leef nie. Aanvaar wie en wat jy is, en vergewe ook jouself. Probeer net volgende keer om nie dieselfde foute te maak nie. Kweek 'n positiewe lewenshouding aan, een wat die eier met dankbaarheid sal eet, soos wat dit kom. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, vergeef ons as ons so baie keer negatief raak. As ons onsself eintlik leer om net die slegte en die negatiewe raak te sien en net te kla en te kerm oor alles. Help vir ons om ook te besef dat foute wat ander maak het ons ook maar. En onsself ook te vergewe daarvoor, sodat ons graag ook ander sal vergewe. Help vir ons om die mooi in die lewe raak te sien en eerder positief na die lewe te kyk, as om gedurig maar net te kla. In Jesus se naam. Amen.